Goedendag, dit is Steven Davies hier. In die video wil ek net vertel hoe om die toiletpot te gebruik, die groot kroon. Die rede is omdat ek maar baie gesukkel het. Ek kon nie eintlik video's kry rondom om die kroon te gebruik as 'n mens met die ou twee elbow crutches van tygerwerk loop nie. En die mense sê maar net vir ons sit daar. Ons kan nie altyd die ou verhogingkies wat hulle daar het by die toilet bekostig het. So mens moet maar op die eie aangaan. Net aan die begin, as jy kan 'n keuse het tussen 'n toilet, kies 'n toilet wat naby jou is, waar gemaklik is, waar jy ruimte het om jou been miskien uit te strek. Moet jy maar die matte verwyder daar waar jy is. Hier by die bad of enige vatplek naby jou, moet jy maar sorg dat daar nie nat goed is, waslappe is en die smeer waarop jy kan druk of dat dit reg is. Jy moet ook nie druk op die op die reëling vir die handdoeke nie, want dit is gemaak vir jou gewig, jy sal dit breek, jy sal val. So, die begin is net, jy moet baie, wat ek gedoen het, so ek sê, ek illustreer maar nou terug wat ek gedoen het, met altyd ek 2 hande gebruik, maar 1 hand gebruik nou vir fotografie. En jy moet maar stadig en terug beweeg, en dan tot by die pot, met jou rug, maar wees ook versigtig, want ons hoef nie om terug te beweeg met die rug nie, terug te beweeg nie, en ek het amper die keer wat ek amper geval het op die krikke was die keer toe ek agtertoe beweeg het. As jy teen die pot beweeg en teen die pot is, dan onthou, die video is gemaak vir ons mense van tygerwerk meestal, wat nie noodwendig die grand verhogings kan bekostig, want dit kom op 'n prys en jy het nie altyd die geld nie. Dan moet jy maar jou broek so half laat sak. Jy laat hom nie heeltemal sak, en as jy hom heeltemal sak, dan sê jy op jou voete en jy kan jou been beweeg. Jy laat hom net half wat sak. En dan terwyl jy half is, dan stabiliseer jy op die teenoorgestelde been. Stel krik jou daarso. Die meeste van jou gewig is op die been wat nie geopereer is nie. En dan stadig gaan jy vorentoe, ver as moontlik, druk jou hand op die pot, een kant van die pot, en dan sit jy. En dan sit jy, skep jouself reg. Maak die voorkant oop sodat jou geslagsdele reg is, jy maklik kan pipies, en dan doen jy maar jou besigheid. En dan as jy klaar jou besigheid gedoen het, en dan moet jy maar net vorentoe buig, of jou buik lig, en dan jouself skoonmaak. Klaar skoon gemaak het, dan trek jy maar jou broek net halfpad op. Jy kan hom nie heeltemal optrek nie, want dis nie moontlik op die stadium. Dan die opstaanslag is, vat jou teenoorgestelde hand, hier is jou geopereerde been, teenoorgestelde hand, jy hoef hom nie heeltemal op die stadium so te draai hom, druk hom, en dan vat jy met die hand die druk op die pot, en dan lig jy jouself op, en stadig vorentoe, en as jy dan alright is, dan trek jy jou been, jou broek op, en dan, as jou broek opgetrek is, natuurlijk, lig jy pot ensovoorts. En dan, as jy jou hande moet afwas, moet nie die sanitizer gebruik of handcleaner nie, want gewone handcleaner wat jy net niks seep gebruik nie, want dit is baie glad, altyd die soort wat ek gebruik het, die eind van die glad. Was met jou hande, hoe jy ook al het was, klaar al was, dan sorg jy hier vir sorg dat die handdoeke naby jou is, moet nie dat die handdoeke daar veer as jy uitreik, en dan kan jy val nie, die amper gebeur met my. En dan maak jy maar jou goed skoon, en dan is jy gesettel. Bye, dankie. Thank you very much for watching this video. We love constructive comments and criticism. Please like and share this video, and please subscribe.